Ek is vandag weer in my kultuurrokkie. Ek het nie my kappie opgesit nie, want het 'n bietjie bedompig hier binne. Soos julle weet, my besigheidsnaam is Boerin. Dis die wat ek so aangetrek is. My kultuur is vir my baie belangrik. Ek is vroeër gevra gewees, hoekom boerin met my produk? En dat is 'n lang storie, ek gaan nou die hele storietjie vat, sit julle vertel nie, maar dit basies is boererate, né? En ons kultuur. En dit is waaroor my produk is, my twee produkte wat ek het. Die een is 'n valroom, die ander is 'n wondroom wat ek maak. Uit natuurlike produkte uit. Hier is 'n potjie van die valroom wat jy verby kan en hom aanstuur. Jy kan 'n sapeltjie vat, sit op jou vel, voel hoe lekker sag hy is. Dit word gebruik deur mans en vrouens, oud en jonk, vir diere, ook vir velprobleme. Dames het en dag en nagroom as een potjie in plaas van 100 potjies. Baie, baie goedkoop. Velprobleme, psoriase, allergieë, insekbyte, brandwonde, you name it, daai goedjies werk verskriklik goed. My ander een is wondroom vir oop sere. Ek het mense wat velkankers het wat gebruik, of wat suikersiekte sere het wat dit gebruik. Hengse 30 graad brandwonde wat dit al gebruik het. So jy is welkom. Ek het op ons groepie het ek my link, WhatsApp link van my besigheidjie ook gestuur. Jy kan daar gaan kyk, my brosjure is daarop. Jy kan gaan kyk daar na verwysings van mense wat die room gebruik het en jy kan dalk jou bestelling hier plaas by my. Goed, baie dankie julle. Dit werk.